Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam, waar ons Jesus se woorde persoonlik maak. Ons is hier in Johannes 11 vandag en ons gaan vir die week bietjie hier in Johannes 11 speel Jesus se woorde baie persoonlik probeer maak. Kom ons begin vers 4. Hierdie siekte gaan nie op die dood uitloop nie, maar vind plaas om die heerlikheid van God sigbaar te maak, sodat die seun van God daardeur verheerlik kan word. Die disippels het gevra, hoekom het hierdie persoon siek geword? Wie se skuld sit? Die ouers se skuld, die kind se skuld, iets soos dit. En dit wys iets van ons mentaliteit, nê. Ons dink altyd dis jou straf, dis jou verdiende loon. Dit het met jou gebeur want jy het iets verkeerd gedoen. Ons vra die hoekom vraag en eintlik vra ons nie die eerlike hoekom vraag nie, nê. Want die vraag word beantwoord. Alles wat gebeur, gebeur sodat dit 'n geleentheid skep vir God om verheerlik te word. Dat God jou kan laat groei, dat God jou karakter kan aanraak, dat God jou hart, jou empatie kan aanraak. Alles wat gebeur in die lewe, gebeur sodat God daardeur 'n beter storie kan skryf en jou gebruik in die storie wat God sal verheerlik. So hier is die geheim. Gee jouself en sê Here, laat U wil geskied. Here, wat ook al gebeur, leer my hoe kan dit U naam verheerlik? Leer my wat kan ek daai leer en groei? Leer my wat kan verbeter as ek luister. Alles wat gebeur, gebeur tot die verheerliking van die Vader en die verheerliking van Jesus. Ons moet dit net kan raak sien hoe dit gebeur. Kom ons bid saam daarvoor. Hemelse Vader, in hierdie lewe is daar baie hartseer en dan vra ons die hoekom vraag. En die antwoord is eintlik altyd dieselfde, sodat God 'n storie met ons lewe kan skryf wat hom kan verheerlik. Maar ons moet dit toelaat. Ons moet onsself gee, ons moet oorgee dat alles wat met ons gebeur tot U eer kan uitloop. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat U ons die wysheid gaan gee, die krag gaan gee om dit te kan dra, Here. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.